goed, nou dat hy uit is, nou is shopping weer in. Ek wonder of PUK ons kan wys wat om met inkopies te maak. Okay, nou, ons allemaal kyk altyd na die harde werk agter kredeniersware. Ons as kosies ouens het bietjie 'n ander perspektief op die lewe. Ons gaan vandag bietjie na 'n paar goedjies kyk en sien wat se potensiaal tot genot het dit regtig. Ons gaan sommer begin met superglue en kyk of dit regtig so super is. Ons het 'n vrywillige gekry wat graag sy plakkies vir die eksperiment wil opoffer. So ons gaan hom gou in die sypotjie vasplak en kyk hoe ver kan hy agter toe lê. Sê reg vir jou. 3, 2, 1. So, wat was die sensasie wat jy gegaan het toe jy val met superglue onder jou plakkies? Jy weet daai gevoel as jy met jou inkies in die bad speel en jy het jou maas bottle bubble bottle in. Is amper sweet. Volgende wat ons gaan toets is die eiers in die microgolf. Eiers? Open die microgolf, plaas dit in die microgolf en draai hem op maximum. Oeh! Wow! Tada! Ek weet nie wie se microgolf is hier nie, maar ek gaan hom nie weer gebruik nie. Nou, ek weet, dit is baie irriterend as mense sê, hang net aan 'n tak. Ons gaan vandag 'n bietjie uitvind hoe dit regtig voel. Now that's a wrap. Okay, so nou gaan ons bietjie kyk hoeveel ouens op ons op lukraak plekke kan gladwrap met 100 meter se gladwrap. Wel, my ma het altyd my toebroekies met gladwrap toegedraai, maar sy het nooit my baba boetie so toegedraai nie. Dis dalk nie 'n slegte idee nie. Ooh, dit lyk awesome. Dit is nou vir as jy te arm is vir 'n sonbed, dan ry jy som op die dak rond. Lekker. Ek weet nie of Marnie so dink nie, maar ek dink hierdie ouetjies was raai toe. Sjoe, die term hang aan 'n tak kry hier definitief nuwe betekenis. So jy kan natuurlik 'n bietjie gladwrap gebruik net om 'n bietjie som met jou pelle te hang ook as jy so wou. Ons het besluit om uit die goedheid van ons hart, ons weet dat studente 'n bietjie arm is, vir almal 'n wasplek te maak vir hulle klere op een sentrale punt. Ons het nie geld vir duur goed nie, maar ons het geld vir baie. 'n Sentrale wasplek. Jeez. What next? Ooh, ek wonder of die fontein 'n spin cycle het. Kyk mamma, ek groei uiteindelik baard. Maar soos ek gesê het, studente het nie regtig baie geld nie en my trolley is nou 'n bietjie leeg. So, net vir ingeval ons maas kyk, moet ons nou maar 'n bietjie klas toe gaan. So van die PUK se kant af. Cheers.